Ek dink so 'n netwerkgeleentheid is relevant en baie belangrik. Ek dink eintlik dis noodsaaklik dat ons bymekaar kom en meer so bymekaar kom. Ons opereer of dryf handel baie keer in ons eie sfeer en ek sien die belangrikheid daarvan dat ons moet eintlik opereer soos in 'n radkas. Dat elkeen van ons is 'n raadjie in 'n groter radkas en 'n platform soos die vorm vir ons net sit die radkas in mekaar sodat die radkas tot sy volle potensiaal kan kom en optimaal kan funksioneer. En so ek dink nie dit is belangrik nie, ek dink is noodsaaklik om sulke forums te hou en te hê. Die waarde van so 'n byeenkoms en om hierdie sinergie te bewerkstellig is die feit dat ons almal besef dat ons werk eintlik in 'n simbiotiese verhouding en dat ons in 'n simbiotiese verhouding tot mekaar staan. Wat ons vanaand gehoor het by die sprekers is wat die demonstreer en illustreer vir ons eintlik die waarde daarvan. As CASE streef ons daarna om vir ons produsente 'n hoë gehalte toerusting wat tegnologies baie goed gevorder is te bied. Wat betref die gemeenskap, ons is betrokke in die gemeenskap deur projekte by skole, projekte by kerke en selfs by kinderhuise. En ons voel ook dat ons moet terugploeg in die gemeenskap in, want dit is nie net die produsent self nie, maar ook die produsent se werkers, die werknemers van die produsent wat moet baat vind by dit wat ons aan die gemeenskap kan bied en kan help waar ons kan en kan borge voorsien waar ons kan vir skole ensovoorts. Wat ek vanaand gesien het, dink ek is 'n fantastiese forum aan en ons moet deel wees daarvan en hoe meer ons bymekaar kan kom in so 'n forum, hoe beter sal dit vir ons almal gaan en dit sal tot voordeel van nie net die produsente wees nie, maar ook al die ander mense in die gemeenskap wat afhanklik is van produsente en afhanklik is van die welvaart van die landbou. En dit strek baie wyer as net die produsent.